Suma social de la usa síntesis Ian Kant en dan y de ese Ian Kant. Dat is nou mooi recht nou. Ok, soos julle kan sien nou, hier is nou die eindresultaat. So, wat ek aanbeveel as die beste manier om die pannekoeke te bedien, as julle miskien het selfs nou oor die kerstyd wil doen, is jy stek hulle op so 4, 5, selfs 6 kan julle opstek. En dan gebruik jy die maple syrup of golden syrup of jening as jy wil. En dan strooi hier het so oor hulle dat hulle so afloop en dan bedien het aan die gaste.